In 'n wêreld waar mense dikwels dinge liefhet en mense gebruik, roep God ons om mense lief te hê en dinge wys te gebruik. Jesus het vir ons gewys hoe. Hy het modder gebruik om 'n blinde man te genees, sand gebruik om 'n vrou in nood te verdedig, water en erdekruike gebruik om pasgetroudes te seën, 'n paar brode en visse gebruik om 'n hongerskare te voed, sy kleed gebruik om 'n siek vrou te bereik en uiteindelik 'n kruis en 3 spykers gebruik om 'n brug van liefde te bou. Jesus het dinge gebruik om mense lief te hê, maar in 'n hemelse omkeer gebruik Jesus ook die mense wat hy liefhet om sy werk voort te sit. Hy nooi ons om sy rentmeesters te wees, mense waardeur hy steeds ander kan lief hê, selfs die wat dalk al deur ander misbruik is. Ons is geroep om alles wat ons is en het, ons tyd, talente, skat en getuienis te gebruik om mense na Jesus te lei. Dit is nie net 'n mooi manier om te leef nie, dit is God se manier. Want soos Ellen G. White sê, die soeke na die belange van ander is die manier waarop ware geluk gevind word. Terwyl ons ons tiendes en belofteoffergawes teruggee, laat ons vra, hoe kan ons ons hulpbronne gebruik om mense lief te hê? Dit is 'n mooi manier om te leef. Dit is God se manier. Laat ons onsself laaste sit en God eerste.